Hoe lang versamel jy al die klein motortjies? Wow, seker al meer as 40 jaar. 40 jaar. Ja. En wat se ene is vir jou die spesiaalste van 'n sentimentele oogpunt? Genade. Dit is uit 'n sentimentele oogpunt. Dat is zeker my klein rooi en wit. Klein en witkie. Wat baie skaars is, hierdie model kom, as ek reg onthou, uit Frankryk uit. Hy is uit Portugal uit. So, hoe kry jy hulle in die hande? Gepraat van uit Portugal uit en hier en daar en waar is... Wel, natuurlijk, een van die maniere is om het van eBay af te koop. Ja, en voor alhoewel, eBay? Ek baie min van eBay koop vandag, want as die goed in ons poststelsel ingaan, dan verdwijn dit net. Maar ek het op een stadium oor see gewerk, waar het baie makkeliker was. En ook, jy weet, 40 jaar gelede het ons poststelsel gewerk. Die goed het nie weggeraak nie. Dit is een manier. Die ander is, daar is een paar ouwens wat specialiseer in handel met hierdie. So, jy weet, die George Motorskou elke jaar in februari, sal jy die hele, al die klaskamers, is vol mense wat karretjies uitstel en meestal om te verkoop. En jy sê jy het nou net twee van jou minis verkoop? Ek het twee van my eie minis verkoop. Is het? Ja. Ok. So, is 'n vierhoutjie boks. So, hierdie is van die ou matchbox of yester hier. Dit is prachtig, het lyk soos 'n... Ok, wat so karretjie is daar? Hierdie is 'n ou Opel Ren waar. En... Naderhand toe bring hulle 'n nuwe reeks uit en dis die tweede reeks van Matchbox of yesteryear. Dan, ek het onlangs ontslaag geraak van twee minis, maar ek het 'n mini versameling, want ek het eintlik drie minis gehad. Hulle moet seker baie kosbaar gewees het. Ja, ek het my Cooper in my paneel verkoop. En ek dan die laaste is hierdie karre hierbo, is allemaal modelle van karre wat ek besit het oor die jare. So dit is my venster op gister wat... Nostalgie. Ja, nostalgie. En jy het die triumfies, het jy die klein-kleinkie en dan die groter eniekie, is dit hulle hier so, nee? Ja. Daar so is die een modelkie en waar is die kleinkie wat jy vir my gewys het? Die kleinkie is hier tussen al die ander triumfs. Ok, so hier so is die triumfs. Ah, sy, daar stad hy uit. Ok, so wat se een is die mees kostbaarste in terme van geld? Wat is die model? Yes. Daar is 'n maatskappy met die naam van Lansdowne in Engeland, wat hierdie modelle maak. As jy dit optel, sê jy voel, is baie swaar in vergelyking met die ander. Wow, Janie, dit nou, voel staal, kamera. Hierdie Lansdowne modelle kos 'n paar duisend rand vandag. As gevolg van die wisselkoers pond teen die rand. Ek het nie baie van hulle nie, ek het 3 of 4 modelle wat skaars is, wat hulle maak. Maar die meeste van hierdie tweede reeks dinkies en so aan, verkoop hulle vir hier tussen 200 en 300 rand elke. Ach, Dennis, baie dankie dat jy met my gesels het oor jou klein motorversameling. Baie prachtig, dankie. Precies.